mooi mens en jy het vandag beslis die beste keuse gemaak om hier te wees. Maar is nie 'n beter plek nie. Om jou dag met die Here te begin. Hoe fantasties is dit? En wat 'n great woord. Gee. Maar weet julle wat? Terwyl ek praat, dink ek, en dit het nog nooit gegaan oor die hoeveelheid wat jy gee. Dis daai gesindheid waarmee jy gee. En dis lekker om te gee, is dit nie? Die woord leer ons, lekkerder is dit om te gee, as om te ontvang. En ja, ek stem saam, ek is baie opgewonde oor my Kerspresent. Tot sal gesien. Prys die Here. Ok, so, ek gaan vanmôre die woord bedien, dis 'n groot voorreg, en ek bid regtig waar, dat die woord in elkeen van julle se harte ingeplant sal word, en dat ons lewens verander sal word. Amen. Ons is nou in 'n seisoen, waar almal oor die wêreld so bietjie meer emosioneel is, as gedurende die jaar. Dis 'n tyd waar veral die kinders van God, en luister nou mooi wat ek sê, 'n hindering het na familielede, na geliefdes. Dis iets wat 'n mens nie kan verklaar nie. Ouers soek kinders op, kinders soek ouers op, vriende vind mekaar, broers en susters gesels, al is dit net oppervlakkig, maar dis lekker om daai stem weer te hoor. En die rede daarvoor is, soos pastoor Herman tereg genoem het verlede week in ons geloftediens, onder andere een van Jesus se name is, hy is ons vredevors. En dink gou mooi hieraan, hy is die enigste God wat vrede werk. Hy is die vors agter vrede. The force behind peace. Amen. En dis ook die rede hoekom ek en jy soek na vrede. Want Jesus het sy vrede in ons harte uitgestort, sodat ons dit aanhoudend moet soek. So ons as kinders van God, het dan die vrymoedigheid in hierdie seisoen, om op God te vertrou, vir die vrede wat jy nodig het, in jou gesin, in jou familie, in jou vriendekring, sodat God dit vir jou kan werk. Slegs ons, as kinders van God, het daai vrymoedigheid. En dis waar ek vanmôre wil gesels. Goddelike vrymoedigheid. Daai vrymoedigheid wat jy het om na God toe te gaan met alles. En dan nou vanmôre spesifiek die vrede waarna ons so soek. Goddelike vrymoedigheid is 'n lewenslange reis. En dis 'n ontwikkeling wat plaasvind in elkeen van ons se lewens. En voordat ek verder gaan, wil ek net vir jou 'n klip wys, as julle vir my reg gestaan hoor. Julle kan hom as John. Geniet hom.
vrymoedigheid wil ek die voorbeeld gebruik, soos wat julle nou hier ook gesien het, van 'n kleuter wat wil leer swem. Nou, almal van ons was al daar. Die kleutertjie staan langs die swembad en pappa en mamma is in die swembad en met miskien 'n bietjie 'n wonder en kan ek nie, maar na die 3de keer wat hy gevang word, kry hy vrymoedigheid om nou van enige kant af te spring. Soos wat julle nou gesien het. Partykeer moet pappa net hier gryp en jy sien net hier kom 'n been op en dit is so fantasties want die kleuter het geleer om te besef dat wanneer ek spring, sal pappa my vang. Is dit nie fantasties nie? Hy het vrymoedigheid geleer om nou van enige plek af te spring. En gedurende hierdie speletjie vind daar 3 dinge plaas. In die eerste plek leer hierdie kleuter om te luister na wat pappa sê, want pappa staan reeds in die water en hy kan swem. En ek wil soos pappa doen. So ek gaan luister wat pappa vir my sê, sodat ek kan doen wat hy vir my sê. Dan nommer 2 is, wanneer ek so bietjie meer begin leer swem en luister soos wat pappa vir my sê, hou my asem op en doen dit en skop 'n bietjie hier, kom ek agter, maar ek hoef nie nou meer in die dwarste van die swembad te heen en weer nie. Ek kan nou al in die lengte deur swem. So ek kan my asem langer ophou, my bene en my spiere sterker en ek kom vinniger daar. So dit raak 'n bietjie makliker. En dan nommer 3. Ek weet nie van julle nie, maar vir my was die kersie op die koek om te kon duik. Jy kan swem en jy kan inspring en jy kan asem ophou, maar om te kan duik. Dit was 'n groot ding. Nou ongelukkig vind die duik nie altyd 100% die eerste keer reg plaas nie. So daarvoor het ek 'n paar rooi pense kon wys. En elke keer as jy uitklim, dan lag iemand vir jou of hulle sê vir jou jy kan dit nie doen nie. So daar's teleurstelling. Maar jy weet met die vrymoedigheid wat jy nou al geleer het om te swem, om asem op te hou, om jouself te beoefen in hierdie besigheid, gaan ek dit éventueel regkry. So ek spring net elke keer weer uit en ek gaan probeer weer en ek gaan probeer weer en ek hou aan. En uiteindelik kry jy dit reg om te duik. En dis die grootste en die grootste gevoel, want nou weet jy, nou kan ek enige plek induik, nou kan ek enige plek swem. Jy's nou soos 'n vis in die water, enige tyd van die dag, enige tyd van die nag. Ons is vrymoedig om nou te swem. En so werk dit ook. En ons pad met ons goddelike geloof, goddelike vrymoedigheid in God. Jy leer om vrymoedig te wees in jou pad met God. So leer ons, in die eerste plek, die openbaring van die woord van God. Ek wil soos Jesus wees. Die kleuter wil soos sy pappa kan swem. Ek wil soos Jesus wees. So ek luister na die woord en ek doen die woord. Daarna vind daar geestelike groei plaas. Geestelike volwassenheid vind plaas op my pad. Soos wat ek sterker word in die swembad, my spiere beoefen, my asem langer kan ophou. So vind hierdie geestelike groei, hierdie geestelike volwassenheid plaas. Maar dit kom nie oornag nie, en dit gebeur nie so maklik, soos wat ons altyd wil hê dit moet gebeur nie. En dan nommer 3, daai rooi pens. Ek leer om vinniger oor teleurstellings te kom. Ek ontwikkel 'n vermoë om vinniger oor en deur my teleurstellings te werk. Jou goddelike vrymoedigheid in die Here, want jy weet, ek het nou al 'n paar gebede gebid, hier is 'n paar dinge wat ons nog moet aanwerk, hier is nog 'n ding, maar die Here het al vir my deurgekom. Hy het my al gevang in my lewe. So ek het al vrymoedigheid opgebou om nou in my vermoë om teleurstellings oor te kom, makliker te kan deurgaan. Is dit nie fantasties nie? En dan hierdie gedeelte wat julle nou gesien het, van hoe papas die kinders vang.
Dis presies wat die Here met jou lewe gedoen het. Dis presies hoe die Here dit met my lewe gedoen het. En jy het maar ook van watter rigting jy ook al gespring of geduik of geval het. En God was daar om jou te vang. Luister gou hoe mooi is hierdie. Hoe vang God ons? Romeine 10, vers 9 en 10. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Dit is maar die begin waar jy vrymoedigheid begin leer om die Here te vertrou. Hy het my gevang, hy het my lewe gered en jy kan maar jouself toets in hierdie situasie. Ons het baie keer dinge waaroor ons bid en waaroor ons dink, maar as jy net terugkom na hierdie belofte en wat die Here hier vir jou gedoen het, is jou vrymoedigheid al klaar oor. My God het my gered, so ek kan in vrymoedigheid na hom toe gaan met enige iets. Luister wat sê 1 Johannes 1 vers 9. As ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Wat 'n fantastiese belofte is hierdie nie. Dis hoe hy jou vang. Dis hoe hy jou red. En dis hoe jy jou vrymoedigheid in hom begin vrystel. God het my gevang. Ek was vuil. Ek was nie skoon nie. Ek was vol sonde. Maar ek het my lewe vir hom gegee. Ek het besluit om alles vir hom te gee. En hy het my gered. En nou is ek gereinig. En dit gee ek en jou vrymoedigheid om met alles na hom toe te hardloop. So geestelike ontwikkeling vind nou plaas. Luister wat sê 1 Johannes 5 vers 11. En dit is die getuienis. Dit is die vrymoedigheid wat ons het. Dat God ons die ewige lewe gegee het. En die lewe is in sy Seun. Hy het ons die ewige lewe gegee. Wat 'n vrymoedigheid is dit wat ons kan hê in ons hemelse Vader. Vers 12 sê, hy wat die Seun het die lewe. Wie die Seun van God nie het nie die lewe nie. Vir my en vir jou as kind van God wat die Seun het, wat Jesus Christus bely as jou saligmaker en verlosser, het jy die lewe. Net jy kan in vrymoedigheid na God toe gaan en sê, dankie, ek behoort aan U, Here. Amen. Ek het die ewige lewe. Vir die wat nie in Jesus is nie, vir die wat nie Jesus Christus bely nie, het nie daai vrymoedigheid om dit te kan sê of te doen nie. Vers 13 sê, dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die Seun, sodat julle kan weet, sodat julle vrymoedigheid kan hê, dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die Seun van God. Amen. Nou daar was dalk teleurstellings. Daar is dalk teleurstellings. Daar gaan dalk nog teleurstellings kom. Daar is uitdagings in baie van ons lewens, selfs in hierdie seisoen. Selfs in hierdie lieflike tyd wat ons almal net Jesus wil herdenk. Daar is uitdagings. Daar is dinge wat nie altyd lekker is nie. Maar ek wil jou herinner aan hierdie wonderlike skrif, Matteus 11 vers 28. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Dis net Jesus. Dis net Jesus. Dis net Jesus wat jou kan help. Jy hoef
en jy's nooit alleen nie. Dis net Jesus wat jou help. Dis net Jesus wat jou gevang het. Dis net Jesus wat vir jou genoeg omgegee het om vir jou te sterf aan 'n kruis. Dis net Jesus wat sy bloed vir jou gegee het, sodat jy kan sit hier vandag in alle vrymoedigheid en hom vertrou vir jou lewe, vir enigiets wat in jou lewe aangaan. Dis net Jesus en hy nooi jou vanmôre, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. Ek het jou lief. Ek sal jou nie los nie. In hierdie oomblikke gaan ek jou nie alleen los sodat jy self hoef bekommerd te wees nie. Ek dra jou deur. En julle sal rus vind vir julle siele. Hoor hoe mooi sê die message hierdie. Come to me. Get away with me and you'll recover your life. I'll show you how to take a rest. En dan hierdie gedeelte, walk with me and work with me. Neem my juk op jou. Dit klink nie altyd so lekker op die oor nie, maar dis wat dit beteken. Walk with me and work with me. Werk saam met my. Watch how I do it. Kyk hoe ek dit doen. Kyk na my voorbeeld, hoe ek dit doen. Watch how I do it. Learn the unforced rhythms of grace. I won't lay anything heavy or ill-fitting on you. Keep company with me and you learn to live freely and lightly. In alle vrymoedigheid, in alle goddelike vrymoedigheid, kan ons leer soos wat daar gesing was, slegs in die wil van die Here kan ons waarlik leef. En dan begin ons swem, en ons begin ons dinge doen, en ons begin in vrymoedigheid leef. Hebreërs 10 vers 35 sê, werk dan julle vrymoedigheid, wat 'n groot beloning het, nie weg nie. Werk dan jou vrymoedigheid wat jy het, om na God toe te gaan, om na ons Vader toe te gaan, deur sy Seun Jesus Christus, deur die bloed wat gevloei het. Werk daai vrymoedigheid nie weg nie. Want julle het lydsaamheid nodig. Jy het geduld nodig. Jy moet getrein word om so bietjie jou spiere, jou gebedsspiere, so bietjie meer te laat groei. Jou geduldspiere, jou vrug van die Gees, so bietjie meer te laat groei. Nadat julle die wil van God gedoen het, dis die wil van God, om in vrymoedigheid na hom toe te gaan, lydsaamheid te leer, die belofte te verkry. So daar is 'n belofte in goddelike vrymoedigheid. Ons beoefen onsself in goddelike vrymoedigheid om na God toe te gaan. Maak nie saak wat in jou gedagtes aangaan nie. As daar iets opkom, hardloop na die Here toe. As daar iets is waaroor jy wonder, hardloop na die Here toe. Jy leer daai vrymoedigheid en dan begin jy leer om op God te wag. Lydsaamheid, geduld, om éventueel, wat die woord sê, God se wil te doen. Dit is sy wil. En dan uit te kom by die belofte. Hoor hoe mooi is hierdie belofte. 1 Johannes 5 vers 14. En dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het, dat hy ons verhoor as ons iets volgens sy wil vra. Vers 15. En as ons weet dat hy ons verhoor, dan weet ons dat wat ons ook al vra, ons die bedes verkry wat ons van hom gevra. Wat 'n fantastiese belofte.
So vrymoedigheid tot God, werkleidsaamheid en die wil van God word gedoen in jou lewe en jy verkry hierdie belofte van wat jy ook al vra, sal jy verkry. Want nou leer jy, dit gaan nie net meer oor myself nie. Dit gaan nie net meer oor me, I and mine, hoe sê hulle? I, me and myself. Die Here openbaar aan jou meer en groter, want jy wag op hom. Het jy al agtergekom dat jou gedagtes van gister en jou gedagtes van vandag en gedagtes van môre dalk nie gaan ooreenstem nie? Dis hoekom ons moet wag. Dis 'n goue sleutel in jou lewe. Wag op God. Moenie dinge in jou eie hande vat nie. Jy gaan dit mis. En daarom wil ek jou aanmoedig en myself ook. Moenie, omdat daar dalk 'n paar onbeantwoorde gebede in jou lewe is, jou vrymoedigheid teenoor God verloor nie. Jy sien, God het 'n groter prentjie. God het 'n groter plan vir jou lewe, as net om hierdie begeertes wat jy dalk dag vir dag het, te beantwoord. Ja, God beantwoord ons begeertes, maar as jy leidsaamheid toepas in jou lewe, gaan jy agterkom by begeertes van 10 dae terug, en wat ek nou het, is toe nou glad nie meer dieselfde nie. Ek weet nie of julle dit dalk ook ervaar het. Jy dink jy wil iets hê, maar 10 dae van nou af gaan jy besef, my Here, maar dit sou nooit gewerk het in my lewe nie. So God ken daai plan. Dis is nie opgewonde daaroor nie. Gelukkig sien hy dit. Hy ken die groter prentjie. Hoor wat sê Spreuke 16 vers 9. Ek weet nie of ek hom vir jou gegee het nie. Spreuke 16 vers 9. Die hart van die mens dink sy weg uit. Hoor hoe mooi is hierdie. Jy dink jou weg uit. Jy beplan jou dinge daarvolgens. Maar die Here rig sy voetstappe. So as ons leidsaamheid bewerk in ons lewens, gaan die Here ons voetstappe rig. Moenie jou vrymoedigheid verloor in die Here wanneer daar 'n paar gebede is wat nie beantwoord is nie. God het vir jou groter planne. God het vir jou mooier dinge in store. So leer om in alle vrymoedigheid altyd na hom toe te gaan, sodat jy kan ontwikkel en uiteindelik sy groot en wonderlike plan deel van jou lewe kan maak. Amen. Halleluja. Kom ons staan. Baie dankie, Hemelvader, dat U Jesus gestuur het om ons te kom vang het. Ons is so ontsettend dankbaar daarvoor, Here, dat U ons gered het, dat U ons op die regte tyd gevang het. En daarom kan ons nou in alle vrymoedigheid na U toe kom, want U is ons Papa, U is ons Vader, U gee om vir ons, en U werk vir ons alles uit, volgens U wil en volgens U plan. Dankie dat U mense seën, Here, elkeen wat hoor, vanmôre hier is, elkeen wat luister. In hierdie seisoen mag mense weer hulle goddelike vrymoedigheid opneem en U soek te midde van omstandighede. Na U toe hardloop, maak nie saak wat aangaan nie. Dankie dat U ons help, dat U ons Papa en ons Vader is. Ons wil U al die lof en al die eer bring. In Jesus naam. Amen. Halleluja. Baie dankie.